Ons is opgewonde oor die nuwe visie wat ons van die Here gekry het, met Jesus, vir Jesus. Ons is ook dankbaar vir die hoeveelheid nuwe intrekkers wat ons in die gemeente gekry het oor die afgelope paar jare. Dit is lekker om nuwe gesigte op Sondag te sien inkom in ons kerk in. Ons glo ons doen dit in gehoorsaamheid van die Here. Want as ons na die Bybel kyk, dan sê die Bybel vir ons, jy moet jou volle tiende vir die Here bring. Ons verstaan Melkbos gemeente as 'n saamkom en oefenplek vir gelowiges van alle ouderdomme om hulle lewe met Christus te oefen en te vier en uit te leef. Dit is belangrik om te onthou dat 'n gemeente soos ons sinne met al haar bates behoort aan ons as gemeente en nie aan die kerkraad of aan die gemeenskap nie, maar as ons as 'n gemeente. Om so 'n plek te skep vra geboue, dit vra personeel, dit vra toerusting. En om hierdie te befonds het ons finansiële bydraes nodig en dit is waar ons maandelikse dankoffers in plek kom. Ons primêre bron waaruit hierdie infrastruktuur befonds word, is vrywillige dankoffers van elke lidmaat wat hierin deel. Ons is daarom dankbaar en verwonderd dat die gemeente kan funksioneer, groei en self kan uitreik in ons gemeenskap en wêreld met dankofferbydrae van ons gemeentelede. Daarom is ons vrymoedig om jou aan te moedig om deur jou dankoffer aktief deel te wees van die lewe, werk, uitreik en groei van die gemeente. Om dit so maklik as moontlik te maak, het ons die volgende betalingsopsies. Jy kan 'n inbetaling by die kerkkantoor doen as jy hier verbygaan. Dit kan met 'n kredietkaart wees, dit kan kontant wees. Jy kan van die gemak van jou huis kan jy vir ons 'n EFT doen. Jy kan 'n SnapScan betaling doen. In ons nuusbrief wat weekliks uitgaan is die kode en so ook in die gemeente, in die kerk. En jy kan met 'n debietorder, aftrekorder reël met jou bank. En laastens kan jy ook 'n kontant inbetaling doen Sondag deur dit in 'n dankofferkoevertjie sit en in ons kollekte sak sit op 'n Sondag as jy in die kerk is. Baie dankie.